Maar ek moes ongelukkig die volgende dag terugkom na Makwaland toe. En ek het nooit my demo gehoor nie. Ek het uit my pad uit gegaan om plekke, om iets te bekom, maar ek was nog nie daar nie. En dan was ek by Vision Music persoonlik. Het ek daar hulle deure gaan klop en dat hulle ook vir my soos 'n kontrakkie moet gee of so. Toe was hulle besig met Bella se DVD. So toe kon hulle my nie akkommodeer nie. So ek was om die waarheid te sê, Bella het ook gesing soos ek, so van 8 jaar oud af, en sy het goud bereik en ek is nog nie naaste by daar. So ons was basies op dieselfde golflengte, maar niemand het regtig my hand gevat en my deur gesien nie. So ek wag nog vir daardie dag. Ek weet dit gaan kom. Ek weet dit gaan kom. Enige planne om Namibië te besoek? Ja, ek was nog net tot daar by die rivier waar die kinders gespeel het. Ek kon nie verstaan hoekom hulle net tot nie helfte swem nie. Toe sê hulle vir my, hulle mag nie verder kom nie.